verleden week het ons gekyk na en ons het gepraat oor na die man wat my met Sinai pad gelê het. En vir 38 jaar lank het hy daar gelê. En ons het gekyk na hoe al die verskonings wat ons het en wat die man gehad het om te sê, maar ek lê nou so lank hier, so niemand help my nie en so. En toe sê Jesus vir hom, staan op. En hy het 'n besluit geneem en hy opgestaan en hy het probeer. En God nooi ons uit in hierdie week om te sê, ek moet beweeg. En vandag gaan ons kyk oor the move van stikken na heel. Ek moet beweeg van stikken na heel. En ons gaan lees Johannes 4. Dis die hele hoofstuk daarsel. So jy moet maar saam met my lees en verstaan. En dis 'n baie bekende gedeelte. Jy al baie preke waarin jy hoor uit te hoor het. Toe Jesus verneem dat die Fariseërs het gehoor dat hy 9 disippels werd en doop as Johannes, hoewel Jesus self nie gedoop het nie, maar sy disippels, het hy Judea verlaat en weer na Galilea gekyk. Hy moes egter weer Samaria gaan. Hy kom toe by 'n dorp in Samaria met die naam van Sichar, daar by die stuk grond wat Jakob van sy seun Josef vergeet. Dit is waar die fontein van Jakob was. Uitgeput van die reis het Jesus net daar by die fontein gaan sit. Dit was op die 16e uur. Daar kom toe 'n vrou uit Samaria om water te skep en Jesus sê vir haar, gee vir my water om te drink. Sy disippels was reeds weg daarop toe om kos te koop. Dis sê my Samaritaanse vrou sê vir hom, hoe is dit moontlik dat u wat 'n Jood is vir my en Samaritaanse vir water vra om te drink? Jode mee nie immers met die Samaritaan. Jesus het daar geantwoord, as jy van die gawe van God geweet het en wie dit is wat vir jou vra, gee vir my water om te drink, sou jy hom gevra en hy sou vir jou die lewende water gegee het. Net voordat ons verder gaan. Nou net so afgekom. Hierso is 'n baie interessante ding wat gebeur. Eerste plek, Jesus praat met hierdie vrou wat hy nie veronderstel was om te gedoen het nie, wat Jode het, mans het nie met Joodse of met vrouens spesifiek gepraat. Maar hy gaan en hy gaan praat met 'n vrou. So sy was dadelik verbaas in die eerste plek. En die tweede plek, as hy haar gesien het, sy was 'n Samaritaanse vrou, is iemand wat nie dieselfde glo as die Jode nie. En baie interessant is, hoeveel van ons wil baie keer net uitreik na mense toe wat soos ons is, wat dieselfde taal praat en dieselfde manier dink en nie oor die grens van ander geregtes, ander godsdienste om mense vir Jesus Christus te bereik. En dit baie interessant, en dan gaan ons verder lees van vers 11. Hier praat Jesus, en jy gaan nou sien in die stuk wat ons nou verder gaan Jesus vir haar voorvraag, en dan gaan jy sien dat hy met haar praat oor aanbidding. Iemand wat 'n ander geloof het, iemand wat anders vir Jode nie oor godsdienste goed, praat hy oor aanbidding. Maar die ou wat in die kerk is en groot geword het, Johannes 3, Nikodemus, praat oor bekering. Dit is sagte. Stel so dan gedink. Dit is net so woord dat is net nie deel van vandag se preek nie. Maar dan gaan hy verder en sê vers 11, die vrou sê vir hom, nee, jy het nie eers 'n skepting nie. En die put is die waar vandaan kry jy dan die lewende water? Jy is nog nie groter as ons vader Jakob put. Jakob, hy wat die put aan ons gegee het en self daarin gedrink het en ook sy seuns en sy vee. Jesus het daar gaan. Elkeen wat van hierdie water drink, sal weer dors word. Maar wie van die water drink wat ek hom gee, sal tot in ewigheid nooit dors word. Die water wat ek hom gee, sal hom 'n fontein van water word wat opborrel tot die ewigheid.
Die vrou sê tot hom: "Heer, gee vir my van hierdie water, sodat ek nie dors word en nie hier hoef te kom en te skep nie." Ons lees tot sover. En dan weet jy in die res van die storie gaan oor hoe hy vir aanspreek oor verhoudings en dit wat sy verkeerd doen. En vir sê, luister, gaan roep jou mans. En dan sê sy vir my, ek het die mans sê. Dan sê hy, sê, bly nou jou by jou. En die hele ding gaan oor dat ons by Jesus moet uitkom, wat vir ons die lewe geef. Maar ek wil so begin geword. Want ons praat oor om van stikken na heel toe te gaan. En in die beste manier is ons allemaal leef. Ek wil ek met hierdie ding sê, met een syndroom van een pot wat stikken is. Wie van julle het daar laas op die huis een pot daar so wat een chipmerk in het of een kraak in het wat jou volgende geskop het, so een pot, een pot van een plantpot. Op een handvat is ook. Ons het julle. In die begin, ek sien jy hierdie pot, en hy plaai jou, nee. En hy is nie reg nie, hy stikken. En hy sê jy vir jouself, maar ek gaan hom wegmaak, of ek gaan hom vervang. Wie skuldig aan? Ja. Nee. En jy sien hom, en jy sê, morgen gaan ek hom wegmaak. Morgen kom, en morgen gaan. Hy sê nie maar, volgende week, volgende week, wanneer ek pijn daar is, dan gaan ek om my vervang, of ek gaan om my vervang. Maar so gaan die tyd aan, en jy raak gewoond aan die stikkende pot wat daar staan. Hy plaai jou nie meer. Maar daar kom al mense, en hulle sien die pot wat stikkend is, maar hulle plaai hulle, want hulle sien die pot is stikkend. Maar hulle sê dit, sê, want hulle wil jou nie, hulle wil die angst toon gee om vir jou te sê van die pot wat stikkend is. So dit losmaak, is so bly wie die stikkende plantpot daar staan, en hy staan, en hy staan. Hy word nie vervang. En dit maak baie keer die gevolg van dit wat abnormaal is in ons lewens raak normaal. Kan ek weer die ding sê? Baie goed in ons lewens, dit wat abnormaal is, wat nie dan hoort nie, word normaal in ons lewens. En ons gaan maar net so aan. En Jesus kom en dan sê hy, dit wat nie reg is nie, dit wat nie oké is nie, wil ek oké kom maak. En hy kom in Johannes, Johannes 10 vers 10 sê hy, die dief kom vir niks anders as om te steel en dood te maak en te vernietig nie. Ek kom so dat hulle lewe kan hee, ja, so dat hulle dit oorvloedig hee. Die ding is, die duivel kom en sy manier van is om ons te wil kom mislei. Hy kom steel van ons. En waar kom steel hy van ons? Hy steel dit wat vir ons lewe in ons moet bring. Hy kom steel hy van ons. En ons sit sonder lewe. Maar dit wat normaal moet wees, raak abnormaal. En dit wat abnormaal is, raak normaal. En hier die lewe waarvan Jesus hier praat, daar is twee Griekse woorde vir lewe. Hier is een is bios, waarvan biologie vandaan kom. Dit is die lewe, die geestelike lewe, die lichaam en hierdie goed. En dan kom jy vir een ander soort lewe, zoe lewe, en dit is om te leef met die lewe van God. En Jesus kom en hy sê, ek wil hierdie lewe vir jou gee. Ek wil hê, jy moet leef. En daar moet ons op die plek kom, en hierdie hele reeks gaan om te sê,
waar ek nou is, kan ek nie altyd bly stil staan nie. Ek moet beweeg, ek moet move. En om te move moet ek 'n aksie neem. Nou ons gaan kyk in vanmorgen van 'n paar punte hierdie gedeelte van die vrou by die put. Wat sy gedoen het toe Jesus met haar gepraat het. Eerste plek, toe Jesus met haar praat, het sy erken dat sy dors het. Wat beteken? Sy besef die omgewing, die plek waar ek is, kan ek nie langer bly nie. Ek kan nie vir ewig dors bly nie. Ek moet, my dors moet geles word. En daarom moet ek beweeg. Daarom moet ek iets inneem om my dors te laat les. Ek moet gezond word. En wanneer ons praat van gezond word, God is nie net gezondheid van die emotionele siekte nie. Ons praat van gezondheid en baie aspekte in my lewe wat siek is. Alle dorse dinge wat my siek maak, wat my dors maak, wat ek moet geneesing kry, wat ek moet beweging kry in my lewe, sodat God het my hele mens wees by my kan genees en vir my lewe kan gee. So ek moet erken, soos hierdie vrou, dat ek dors is. En daarom sê die vrou om in Johannes 4:15, meneer, gee my van hierdie water, sodat ek nie weer dors kan word nie. Ons het nodig dat ons die leiding en die rigting van God in ons lewens kry. Ons kan nie God speel. So baie mense speel God vandag. Hulle neem nie God en sy saak ernstig op nie. En ek gaan dit nou sê, jy kan maar sien wat die effect daarvan is in hierdie gemeente. En David, het jy nog daar profesie wat weg van die begin wat jy opgetyd het hier in die gemeente gesê, die heel eerste dag wat ons hier saak. En in hierdie profesie, en ek sal het nooit vergeet, het die Heer daar gesê, en David kan het beam, want ek dink hy het baie gehoor. Mense sal weggaan, sal kleine raak, want mense wil nie meer by die lewende water weet, by die ware woord van God. Nee, is dit ek? Is dit wat hulle nou gesê? Kijk hier. Ek wil het nie so sien nie. Glo my, dit is nie lekker om te daar, dink jy, waar sal die mense nie? Is nie lekker nie. Maar ek sal ander bly, want God het my beloof, al is dit nie net nie. Want ek weet nie waar ek jou volgende pad is. Dit is nie die einde, hy het gesê, dit kan wees, maar hy gaan kom. En hy, maar dit is by julle wat gaan besluit, ek wil my dors laat les. En baie van julle wat nou hier sit, en hy is nog net een paar, wat van die begin eerste dag hier sit, van julle was nie eens hier. En van die mense, wat die eerste dag, ne, is plat nie eens meer hier. En ongelukkig het nou, ondanks, ek gaan die naam noem, iemand gegaan, gesê, hoe, jou projek, doe dit nie meer vir my. Dis die keuse. Maar ek sal aan jou projek, die waarheid, al maak het seer, al moet jy dan nou maar gaan, as jy nie die waarheid kom in, sal ek maar aan jou projek. Want ek moet eendag vir God sê, jy, ek gesê vir mense, wat doos het, dat al God is. Of het ek, een keine gesê, so hierdie vrou het erken, weesel, ek het dors. My dors moet geles word. Nog een ding, wat nodig was, die vrou gesê, ons het baie nodig om te verander. Wat het Jesus met hierdie vrou gepraat, en jy kan daar stuk lees al wat ons nie gelees het nie. Sy wil nog met hom redeneer oor aanbidding en geloof, Jesus sê, wow, dis nou van belang, wat van belang is, jy is bezig met nonsens en jy is met jou man, maak reg, hy sê, van geloof jou man, want hy het man, het hy nie geweet nie, hy het geweet,
heilig gebind by die plek wat die probleem is, waar die waarheid haar moet verander. En so baie mense wil nie die waarheid vandag hoor nie. So, jy weet, dit versteer my baie keer, dat daar baie keer ek God moet sê, wat ek nie kan sê nie, want mense is so sensitief, as ek vir hulle eindelijk die waarheid sê, dan sien ek hulle nie meer. Maar Jesus kom en hy sê regtig vir hulle, dit is waar, dit is die waarheid. Die waarheid is, jy het een probleem met die mans. Jy wil wegkom, ruk jouself weg en daarop sit. Maar hier is een paar dinge, wat ons in die lewens kan verander. Maar dit daar verandering in my lewe moet kom. Waarheid speel hierdie belangrike oorse rol. Maar dan is daar sekere ander groep. Wat waarheid doen? Pyn laat my verander. Hoe baie het ek al gehoor van mense wat in hospitale opeindig en geconfronteer word met die pyn in hulle lewe. En dan sê hulle, kom tot hierdie besef, hierdie waarheid, dat God met hulle praat in hospitaal. Het jy dit al geleef? Misschien het jy al geleef. Of, daar gebeur iets pynlik in jou lewe, en jy kom tot die besef, hoe jy is nie hier verander nie. As hier nie iets drastisch gebeur in my lewe, nee, hoe baie keer hoor mense, dokter kom en hy gee doodvonnis oor iemand. Nie dat ek dit eintlik altyd glo nie, want dit God is die een met die laaste besluit nie. Maar ons het ons mediese en ek skiet die mediese af. Hulle doen hulle diagnose en dan kom hulle en dan sê hulle, hoe is ons diagnoseer dat jy nie soveel maande het oorleef. Wat doen mense? Hulle gaan nie. Hulle leef eintlik 'n lewe wat hulle van homself was gevoel. Pyn bring verandering. Na die tweede plek. Dit is nog as een baie tong oefen. Ek het nog as moeite in dit voor jy. Jy het nie een keer sommer verander nie. En ons praat baie keer van ons het Jesus. Maar hier kom daar kom seker goed in jou lewe wat maak dat jy moet verander wat jy nie Jesus hoef. Soos byvoorbeeld, jylle manne, ek het gelukkig of gelukkig, ek weet nie om het te sê nie, maar die Weermacht. Toe hulle het jylle opgeroep met die Weermacht, ek het dit nie brief gekry. Maar daar gesaam het, was nog ons een formele brief met die kenteken van die Weermacht, en sê nou, jy word opgeroep, jy sal daar gestationeer word, en so kan jy nog dit dan doen. En dan gaan jy aan my toe, of jy in die wil of nie. Dink jy? Ja. En dan kom hulle daarso. Dan sê hulle, jy het 'n keuse. Die keuse is, hoe lang wil jy haar hê? Dan sê hulle, nee. Maar jou keuse is nie, dan word jou kop kaal geskeer met jou keuse. Daar het 'n verandering of jy dan van hou in jou lewe gebeur. So daar sekere goed wat in jou lewe op jou pad kom, wat maak dat jy net kies het nie wat verandering. Ek wil amper sê, dit pak dood vir maar dan kan jy kies om te verander. Hierdie vrou het gekies en sy het vir Jesus gesê, ek het nie man, ek kies die regte ding. So jy kan kies vir verandering. My probleem is, ons wil nie verandering. Want dit is meer gemaklik al is die ding hoe sleg om in my plek te wees, al weet ek ek kan nergens kom nie, al weet ek daar is niks goed hier in nie, maar ek wil nie verandering nie, want ek is gemaklik met die situasie waar ek sit. Maar jy kan kies, wil ek al bly? Wil ek jou blik? Wil ek verander? Wat gaan ek doen?
jy het die keuse om die waarheid in jou huidige situasie te glo of te vind. Daar is altyd waarheid in jou situasie. Hoor mooi, daar is altyd waarheid in jou situasie. Die ding is, wat maak ek dan nie? Dan wil ek afsluit met die laaste ding. Beweeg om die een te ontmoet wat die watergewer is. Ek moet beweeg om by Jesus Christus uit te kom dat die water vir my gee. Ek moet werkelijk waar een effort is om by hom uit te kom so dat hy vir my die water kan gee. Ek en Sam het nou een gesprek voor die diens gehad. En die gesprek is nergens in die Bybel sê dit dat het gemakkelijk is om een kind van God te wees. Het vat effort, het vat werk, het vat moeite, het vat opoffering, het vat beweging, het vat betekenen dat jy hele fysische lewe geneem word. Is ons bereid om werkelijk van te wil beweeg in water van lewe, die zoe water, die lewe wat van God afkom, te wil drink. Jy weet, het is makkelijk om te sê met jou lippe, ja Heere, in die kerk is daar hande uitgespreid, ja Heere, ek wil. So ander ding om dit leef, om het werkelijk waar te leef. Jesus kom in Efesiërs, hy sê, julle kom. En ek dink dis hoekom hy met hierdie vrou aanbidding gepraat het, want ek dink hierdie vrou te staan met aanbidding, waar aanbidding veronderstel is om te wees. Want hy sê vir die Fariseërs, julle kom en julle bely met julle lippe, julle aanbid met julle lippe, maar julle harte is ver van God af. En hoe baie keer bely ons met ons lippe, ja Here, ja Here, ons hart, het is ver van die water, en God nooi vir my vir jou, te beweeg, na die water, die levende water, hy nooi jou, by jou moet beweeg. Dankie Heer, dat jy vir ons, levende water gee, water, wat vir ons, verandering bring in my omstandighede, verandering in my lewe. Heer, baie keer is ons so gewoond dat ons stik in die potte in ons lewens. Baie keer is daar soveel kanker en soveel dinge in ons lewens, ons het nodig dat jy kom en nie maak, lewe gee, verandering. Wil ek vandag met elkeen, Heer, dat jy ons sal help om verandering toe te laat in ons lewens. Dit wat so abnormaal is en ons aanvaar is abnormaal, as normaal, dat jy dit sal uit ons lewens sal uit verwyder, so dat dit wat werkelijk maar van God normaal is, sal losvat in ons lewens. Ek wil vir elkeen bid, Heer, want ons sit elkeen met stikkende potte in ons lewens. Dat ons by die beweeg om in die levende water uit te kom. Ek dank u daarvoor.